Alright, jy het 'n e-wallet nodig om geld van Suid-Afrikaanse banke af na jou broker toe te kan stuur. Jy kan nie direk van jou bank af na Binance toe stuur nie. So ons gebruik Luno vir 'n wallet, 'n e-wallet. Jy gaan na luno.com en maak vir jou 'n rekening daar oop. Volg maar weer al die promptings en dan jy moet jou bankrekening goed te kan upload, jou proof of address, jou e-mail en phone verify en dit vat so 24 uur om 'n Luno rekening oop te maak. En dan as dit oop is, dan kan jy Litecoin koop op Luno met Suid-Afrikaanse rande. Jy koop Litecoin, dis LTC Litecoin, en dan van Luno af sit jy dan die Litecoin oor na Binance toe. Ek sal vir jou wys hoe jy dit gaan doen. En dan, okay, so dis met Litecoin wat jy koop. Jy koop Litecoin met rand en dan sit jy die Litecoin oor na Binance toe en op Binance transfer jy die Litecoin, dan convert jy die Litecoin na US dollars. Alright, en dan trade jy met die US dollars. En that's it. Bye.